My maats, and welcome back to yet another braai adventure. Jonas, Dis het nou my ore afgeskree. Huh? Dis 2026, my maat, ons moet opgewonde word. Ons het julle laas jaar laas gesien en ek kan nie wag om vir julle te wys waar ons vandag is nie. Waar is ons vandag, my maat? Ons is hier by die einste Lammersburg. Ja, die lieflike, die lovely, Die lekkerste. Yes, like it. Gooi daai L-woord. Die alles. Jo, my maat, wel, ons is vandag hier in die lieflike, lovely, lekker Lambertsbaai en ons het 'n lekker braai adventure wat voor lê vandag. Ons gaan nou na ons nou hier babaai gesit gaan, ons gaan kaas eet. Ons het 'n potjie kos kompetisie vandag, Jonas. Jy sê so. Jy sê ons maak hierdie kos vandag, ons beoordeel. Ons gaan vandag potjie kos gaan proe. Hè? Hoe would I thought nou? Daai is interessant. Dis baie cool. So ons gaan vandag dit doen en verder is dit gaan ons het 'n lieflike dag hierso in Lambertsbaai, hè. Ek is baie opgewonde. Ek was laas hier gewees in graad 7 op 'n rugby toer. Jo, Hè? lekker. En al wat ek gesien het was 'n kampterrein. Ek het nog nie eens hierdie dorp besoek nie. Vandag is dit nou vir jou 'n spesiale dag. Is 'n belewenis vandag, my maat, is 'n belewenis. So voor ek aangaan wil ek net vir julle sê Happy New Year. Ek hoop julle het 'n wonderlike jaar wat voor lê. As julle wil kyk vir al ons updates en waar ons gaan en waar ons is en wie ons is en al sulke goeders, ons het 'n Facebookblad, gaan volg dit, ons het 'n TikTok, gaan volg dit. Dan kan jy 'n bietjie behind the scenes sien en jy kan sien wanneer ons jou dorp gaan besoek. Ons het ook 'n travel guide wat ons met elke video vrylaat dat jy self kan kom op jou eie braai adventure. Jonas, ek praat nou te veel. Dis tyd om te gaan. Ek wil nou net sê jy praat te veel. Kom ons gaan. My maat, kom ons gaan. Also Jonas, ons nou klaar vir die mense gesê waar ons is vandag, maar my maat, sê my waar is ek nou tans? Ons is hier in by Bokstal hier in Lammersbaai. Lieflik. En wat gaan hier aan? Lyk my ons gaan nou lekker kaas proe hierso. En wat se tipe kaas, my maat? Dis nie net enige Gouda of cheddar wat jy in die winkel kry nie. Bokkaas. Bokkaas, my maat. So ons is baie opgewonde om te kom probeer. Dis 'n lieflike plek. As jy mooi luister in die agtergrond, hoor jy hoe gaan die hoenders te kere. Daar's mooi perde in die verte en die belangrikste, daar's bokke, groot bokke. Lekker plaaslewe. Hè? Jy sê eendag gaan ek en jy aftree op so 'n plaaslewe. Dis waartoe ons werk. Ek wil hy sê. Net daai huisie daar, ons kry vir ons 'n klein hoeve en ons kry vir ons 'n paar bokke en ons maak ons eie bokmelk. Reg. Nou my maat, Nou kom ons sonder gaan verdere wag, kom ons gaan check hoe lyk die plek uit. Sê. My maat. Bokke is wild, jong. Lekker flying fish. Gaan hom nou proe in die kaas. Jo. Bierkaas van die bok af. Yes, dis te oulik, man. As hy so, ons is nou hier so by Bokstal en ons het nou 'n lieflike kaasproe wat ons nou hier gaan aanskaf. Aangenaam is Lester, asseblief. Ja, hier goed. Laat vir ons Goed, ek weet. gaan julle nou so verduidelik wat soos ons gaan. Bokkaas is interessant. Hy het nie draadsitters nie, of jy hou baie daarvan of jy haat dit. So doen dit vir die belewenis daarvan. Yes. Hier's verskillende kase op die bord. Daar's van 'n Franse styl kaas en dan 'n Mediterrane kaas en dan 'n Switserse styl kaas wat ons hier het vandag. Die eerste drie kase is chevre-vry. Dis 'n sagte bokmelkkaas, dis 'n roomkaas. Hierdie eerste een is gegeur met garlic en herb en dan hierdie een is met peper gegeur. So julle kan hierdie kant begin en dan proe julle onder. Alright, ons gryp af vir ons 'n stukkie kaas. Jonas, gryp af vir jou. Ek dink ek het nou 'n fout gemaak. Daai is dalk ook peper, maar ons gaan maar. Ek hou baie van kaas, so ek is opgewonde. Ja, lekker is op 'n koekie met 'n salad. Maar selfs 'n lekker broodjie met tamatie by, dat jy sommer 'n klare ete. Dis baie lekker. Ja, is lekker. Ek dink die res van die span sal so proe as ons is klaar geproe. Okay. Dan gaan julle maar so aan. Dan hierdie is 'n harissa een. Harissa. So dis so 'n bietjie 'n chili paste. Dis baie lig, want party mense is bietjie bang vir hom, maar as jy hou van chili, dan is daar ene wat bietjie beter gegeur is wat jy dan sal geniet. Dis baie lekker. En dan het ons 'n ricotta hier. Nou ricotta is 'n redelike neutrale kaas. Iemand het nou 'n paar dae terug gesê dis sleg, maar dis oor ricotta nie veronderstel is om so geëet te word. Jy werk hom mos nou jou pasta in of jou pizza bys. So proe daarvan, dit gee julle daarom net so 'n idee van hom. Wat sê jy, Jonas? Pasta is altyd lekker. Baie baie nice. Nou hierso ons is nou by die Franse styl kaas. Hier is twee verskillendes. Daai ene noem ons 'n picanini. Dis so 'n klein ronde enetjie. Picanini. Ja, dis nou hier waar ons die koring en die kaf skei. As jy nou regtig 'n kaaseter is, dan begin jy nou inklim, maar anders gaan jy nou sê, "Wow, dis nou te ver." En dan hierdie noem ons 'n pikkewyn. Hy is so piramidevorm wat so dan groei jy so moldy cream rondom hom en dan sê dit dan effek. Dit is lekker. Daai is my favourite en is so ver nou. Dan is jy 'n kaaseter as jy Kramp is so 'n mature cheddar tipe ding. As jy hom kan eet, dan is jy 'n kaaseter. Nou kan jy daai ene probeer. Jy sê jy dans sommer nou, Jonas. Man word nou opgewonde. So hierdie ene, wat is sy naam nou weer? Pikkewyn. Pikkewyn. Ja, dit is so piramidekaas, is 'n Franse manier van kaas maak. So jy begin met die kern en dan verouder jy hom. Nou op 'n stadium, hulle sê dit was Napoleon geweest, hoeveel waarheid daarin is, weet ek nie. Hy was 'n soliede piramide toe Napoleon 'n stryd teen die Franse verloor, toe kap hy die hoofpunt van die piramide af, toe sê hy dan mag nooit weer een moet 'n hele piramide wees, hy moet plat wees. So ja, dis daai ene. Ja, ek smaal oor albei van daai sover. Hulle almal is lekker, ja. Hierdie is halloumi wat 'n bietjie gebraai is in die pan. Lieflik. Cheers om Jonas. Is gebraai. Ja, solank hy gebraai is, is hy reg. Eet hom met sweet chili sous. Ja, of saam met eier is dit lekker vir 'n brunch. Jy kan hom ook in jou slaaië gebruik. Vir 'n proteïnbasis, of daar's vegetariërs wat nou nie wil vleis eet nie. Kom weet ons nie, maar hulle gebruik hom vir 'n patty. En dan hierso is die Switserse styl kaas wat ons maak, alum-i. Is so 'n tafelkaas wat lekker rasper en smelt. Ja, ek weet nie wat ek gaan so baie hou van bok kaas nie. Nou hierdie eerste drie kase wat julle geproe het, dis die chèvre vry. Nou ons gebruik ene wat ongegeer is, dan word daar kaaskoek van hom gebak, so die kaaskoek wat ons hier bedien is van ongegeerde bokmelkkaas. Jo. Waarvoor sal 'n mens hierdie houtjie gebruik? Net vir daai net, dis soos 'n tafelkaas. Jy kan hom op 'n broodjie sit of jy kan hom hy werk baie lekker oor pizza ook, want hy gee geweldig geur aan 'n pizza, hy smelt goed en dan ook by pasta. Yes, ek is moer beïndruk. Dis regtig lekker. Myne is tussen die twee. Ja, ek hou ook baie van halloumi. Ek het nog nooit regtig. Ja, hy is ook baie lekker. Ek dink my favourite is tussen die twee. Huh? Ja, so jy neig na die Franse styl kaas toe, ja. Nee, dis baie baie lekker. Jo. Almal is lekker. Ja, ek het gedink dit gaan baie sterker en ek gaan nie, ek is baie lief vir kaas. So ek het baie uitgesien om te kom stop hier so en dis heerlik sover. Huh? Wel vreeslik baie baie dankie dat jy vandag vir ons hierdie gewys het. Ons het dit baie baie geniet. En ons gaan definitief ons 'n blokkie kaas kry, want ons gaan vanaand op die braai smash burgers maak. So ek dink ons gaan 'n kaasie hierso gryp vir dit, hè. As hy my maat. As my maat, ons het nou 'n heerlike kaasproe gehad. Jonas, wat sê jy my maat? Ja, was heerlik geweest. Dit was lekker. Ons het ewen 'n paar van die kaasies gekoop en ons is nou regtig 'n fan daarvan. En toe het Sean nou een of ander McGafter hier binne hierdie winkel gesien. Sê vir ons wat jy gesien het, Jonas. Ek het dit gesien op die, as ek op TikTok kyk by die Chinese en goed. Ek het altyd pickle eggs gesien, so sien ek dit nou en nou gaan ek dit proe. Ja nee, dames en here, Sean kan dit maar geniet. Hoe ruik hy? Dit kan nie sleg wees nie. Ek dink hy gaan sleg wees nie, maar ek pak eers eiers in as my ma het my ingepak het in my kosblikkie. So ek gaan definitief nou pickled eggs try nie. Oh, nou, o, jy verrenoveer nou hierdie eiers. Moet jy hom net uit te kry. One eternity later. As hy Jonas het nou na al sy stryde het hy hierdie eier uit hierdie jar uit gekry. Jonas, wat dink jy as jy net kyk na hom? Lyk lekker. As hy sit hom in my maat. Dit is lekker, ek sê. Nee! Dames en here. Ek sit langs 'n monster hierso. Sean? Dit is sleg. Dis like it, ou. Eier. Nee, ek soek die eierringe nie, is reg. My maat. Wel, dames en here, terwyl hy hierdie eier verteer, gaan ek net vir julle sê Dat as julle julleself ooit op pad Lamberts Baai toe vind, kom maak gerus 'n stop hier by Bokstal. Een, dis baie vriendelik. Dit is regtig, die mense het ons met oop arms ontvang hierso. Die kaastasting is verniet, so julle kan hom kom try en vir ons kom sê hoe was die kaas vir julle, want dit was vir my persoonlik baie lekker. Ek is 'n groot kaasfan. Daar's bokkies hier agter soos julle gesien het, daar's mooi perde en ons het nou nog nie dit gekoop nie. Miskien op die einde van die dag sal ons 'n draai maak en kyk. Ek beloof niks nie, maar ek het gehoor hierdie plek het legendariese kaaskoek ook. So kom maak 'n draai, bokkaaskoek. So kom maak 'n draai, laat vir ons weet wat dink julle. En ja, ek dink, Sean, is dit tyd dat ons aangaan met die adventure na jy nou eers al die eiers verteer het. Nou. Uiteindelik. Dit gaan 'n verskriklike stryd wees om met die man kar te ry vandag, jong. Nee, het sal nie uitglip nie. Jy sê daai ding. Ek gaan vir my ma sê terwyl die man klaar eet, gaan ek nou maar 'n entjie gaan loop, want ek wil ver wees van hom af. My maats. Asai julle, ons is nou hierso op pad na die Groot Voël Eiland toe. Hier in die hawe by Lamberts Baai. Jonas, wat sê jy vir my? Wat ruik jy al voël? Ek ruik hom, is die groot voël paradys. Is daar nog nie ou storie nie. Ons sal nog hard draai maak. Maar dit is ja, dis 'n baie nice plek. Is 'n kort loopie wat 'n mens vat. Ek sal nou vir julle wys. En dis maar R55 vir groot mense, 35 vir klein mense, as ek nou nie verkeerd is nie. So ja, kom maak 'n besoek en kom check dit uit. Jy opgewonde, Jonas? Ek het R35 betaal, by the way. Ja, jy's 'n baie klein mens, nie, hy's 'n dwerg. In elk geval, kom ons gaan check hoe daar aangaan. My maat. Dames en here, hoe nader jy kom, hoe Jesus, ek kan net praat nie. Hoe nader jy kom, hoe meer besef jy. Daar's voëls hier. Kyk vir kamera vrou 1. As jy sien is gehad het, het jy nou weer sien, as jou neus trek sommer oop. En dames en here, in my lewe het ek nog nooit so baie voëls op een plek gesien nie. Ek bid vir 'n bietjie good luck, as jy weet wat ek sê, maar ek dink is inevitable. Regtig 'n belewenis. Ek dink jy as jy op enige plek regtig anders gaan sien so baie voëls op een plek nie. Baie interessant. Vars reuk in die lug. Jy moet eintlik net deur jou neus asemhaal hier nie. Haal deur die mond asem, en as jy deur jou neus is, jou sinus trek sommer dadelik oop, dames en here, maar kom ek wys julle nog. My maats. As julle, terwyl ons nou hier so by Bird Island is, staan ek alweer met die pragtige Karen. Karen, 2026 doen jy goed. Jy lyk aan mat vandag al, girls. Ja, vars opgestaan. Hè? Jy sê jou neus is ook lekker oop vandag hierso. Jesus, verskriklik. Terwyl ons hierso is, dink ek is die guldige geleentheid vir vinnige feite met Karen. Vinnige feite met Karen. Alright Karen, so ek wil vir jou vra, want vir my is interesseer dit regtig hoekom daar so baie van hierdie spesifieke voël hier is. Deel met ons, Wat is die rede hoekom is hulle hier? Wat is die plan? So as jy kyk, hier is heelwat baie, soos baie baie van hulle. Ja, is wat Die baie. rede vir dit is omdat daar baie genoeg kos is vir hulle almal. Ja, die kuslyn Die offer vir hulle kuslyn baie kos. Baie kos en dat daar dit baie moeilik is vir roofdiere om hulle te kom vang en te eet en dood te maak en goed soos dit. So Ek weet ook dat die mense wat hierso na hulle kyk, kyk ook baie mooi. Daar's baie Baie, baie mooi konservatiewe afgewerk. Aksie wat aangaan hier om hulle veilig te hou. Want ek dink hulle is to some extent endangered of hulle was op 'n Endangered gevaarzone. op 'n stadium gewees. Maar het lyk nie vir my of hulle meer endangered Nee, is. Ek dink nee. ons hare is endangered vandag. Karen, baie baie dankie vir daai vinnige fluit. Ek waardeer dit super super baie. Kom ons gaan vaar weer hier buite in. Let's do it. En dit was Vinnige Feite Met Karen. Ba-ba-da-ba-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. Ba. Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. Dames en here, hierdie whale se bene is so bros soos my skoonma se bene. Okay, so ons is nou hier in die been, the bone zone, sê hulle. Karen, hierdie gaan nou 'n vinnige vinnige feit wees. Vinnige So hierdie is Vinnige vinnige feite met Karen. Vinnige feite met Karen. Karen, ek kyk nou na hierdie, wat is dolfynbeendere, né? Ja. Wat is die dingetjie wat hier hang? Dit is die laaste ete. Sy maaltyd. Sy laaste maaltyd wat hy gehad het voordat hy nie meer met ons was nie. Ongelooflik nou. Kom ons sien wat het hy geëet daarso. Dit lyk soos bene. As jy met 'n toutjie Daar is hulle. met 'n toutjie in. Nou dames en here, dit is sommer baie hartseer om te sien dat sy laaste maaltyd was 'n toutjie gewees. Hæ? Hierso ook hier agter, as jy agter kyk, daai daarso, die deformity in die been kan 'n gewees het met 'n injury wat hy gekry het, waar hy seer gekry het, of dit is soos 'n gene, sy gene wat dit veroorsaak het. Malvorm. Ja, maar niemand, hulle kan nou nie sê nie. Sure. Wel dames en here, nou dat ek hier staan en ek sien daai toutjie pla my verskriklik baie. Dit wys maar net vir jou dat besoedeling is nie kwaai nie. So moenie jou goed in die see ingooi nie. Sit jou goed in recycle sakke en dit maak saak, want hierdie ouetjie, maybe daai toutjie gemaak het hy 'n moeilike vertering gehad het en dis Dit nou kan hoekom dalk die oorsaak gewees En het. dis hoekom hy nou hier chill by ons. Maar baie interessant, Karen, ek waardeer dit. Dis nou eintlik al morbied feite met Karen. Ek het dit morbied gemaak. Ek praat It's van okay, it's okay. In elk geval, dames en here, baie interessant. Ek geniet dit verskriklik baie hier vandag in Karen. Baie dankie vir jou vinnige vinnige feit. Thanks. Dit was Vinnige vinnige feite met Karen. Ba-ba-da-ba-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. Ba. Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-ba. Ba-ba. Hallo dames en here. Hierso lê Polly the Whale op skuil, sê hulle. Polly the Whale on skuil. Ons kyk gou vinnig hoe lyk sy. Of hy, ek weet ook nie meer nie. Massiewelike dier, baie interessant. Ek dink hierdie Bird Island en Lambert's Bay doen baie moeite om vir 'n mens regtig 'n idee te gee hoe dinge lyk, hoe groot die skaal van dinge was. Super super nice. Ek is eintlik baie verlief op die plek. As jy vir mense by die reuk kan kom daar aan die ander kant. Maar hier is dit nie te bad nie. Hier sien is al lekker oopgetrek. Kom ons loop verder. Polly the Southern Right Whale. Ba-ba-da-ba-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. Ba. Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-ba. Ba. Ba-ba-da-ba-ba. Daar's hy, dames en here, ons is nou klaar daar by die Bird Island. Wat 'n wonderlike, wonderlike ervaring. Dit was nou regtig so waar as vet beautiful geweest. Voor ons nou aangaan met die res van die dag, wil ek ook net vir julle almal om verskoning vra en vir die tannie wat vir ons gereël het. Ons het 'n bietjie misgis die datums. So die potjiekos kompetisie is eers môre. En ons gaan ongelukkig dit nou nie kan maak nie. So ons gaan nog steeds 'n lekker braai hê en 'n lekker dag hier in Lamberts Bay hê, maar ongelukkig sal ons nie hierdie potjiekos kompetisie kan maak nie. So vir julle en vir die tannie vra ek groot om verskoning. Maar kom ons gaan aan en gaan kyk wat die res in die dorp vir ons het om aan te bied. My maats. Asai, dames en here, ons is nou hier by die Ou Kei en by die distrik. Ons gaan gou vinnig hierso by Driftwood Den ingaan en kyk wat daar aangaan en dan na dit gaan ons gou Mad Hatter toe gaan. It's apparently 'n plekkie waar mense roosterkoek kan kry. Dan check ons gou vinnig hoe gaan sy roosterkoek af. Ons het net hier gekom na die Ou Kei toe. Ons gehoor daar's 'n tannie wat roosterkoek verkoop, maar sy is nou ongelukkig nie vandag hier nie. En kyk net die wonderlike weer. Ons bring alweer die onweer saam met ons vandag. In elk geval, ons gaan gou vinnig hier in en dan gaan ons kyk of ons ietsie kan kry om te eet. My maats. Asai, dames en here, ons is nou hier by Whimsical Bakery of Bakery Whimsical, ek is nie te seker nie. Ons sukkel maar in die dorp deesdae om 'n roosterkoek te kry. Ek haal my hoed af vir die mense wat roosterkoeke verkoop. Maar ons gaan nou vir ons hier so 'n lekker croissant kry. Of soos ons sê, 'n croissant. So ons gaan vinnig 'n croissantjie hier kry. Iets in die maag gaan jaag, want ons almal is nou rasend honger en dan gaan ons aan met die adventure, my maats. Ons is nou hier by Whimsical Bakery en ons is bad luck vandag, Sean. Ons kan nie roosterkoek in die hande kry nie. Die croissants is nog in die oond, gaan nog 'n uur vat vir ons om te kry. Maar dis die lekkerste deel van Lamberts Bay om plekke te gaan sien. Jy weet nie altyd wat jy kry nie. Dis altyd 'n verrassing, is soos daai wat Forrest Gump het gesê het, "Life is like a box of chocolates, you don't know what you're gonna get." En dis die lekker deel van hierdie avonture. Jonas, ons het nou vir ons pepper steak paadjies gekry, so liggies warm gemaak. So kom ek en jy vat gou af hierso. Dis jou nagereg ook gekry. Lekker, lekker. Ek het vir jou melktertjies gekry. Ek wys gou vinnig vir die kykers hoe lyk hulle. Ons het appeltertjies gekry vir halfte van die span. Lieflik, sal hulle nou geniet. En dan het ons appeltertjies gekry vir die twee. Vir die twee verliefdes. Sorry dat ek nou 'n bietjie daar gedruk. Lekker. Okay, maar kom ons vat gou 'n happie van hierdie pastei, my maat. Cheers op. Cheers. Op Lamberts Bay op 2026. Ja, hy is lekker vars. Hy was vars gebak, my maat. Wel, ek is rasend honger, ek is seker van die res van die span is ook. Ons eet hulle klaar en dan gaan ons aan. My maats. Jonas, waar is ons nou, my vriend? Ons is nou by die Sandveld Museum. Lekker. Soos altyd wil ons 'n bietjie geskiedenis kom leer van die dorpe waar ons is. En hierdie is Lamberts Bay se museum, maar die Sandveld Museum. Nou, as jy reg onthou, wat se video was daai oom wat vir ons die bone gegee het? Jacobsbaai dink ek. Toe daai man baie gepraat van die Sandveld. Ja, oom Johan was ja. Baie lief vir die Sandveld. So kom ons gaan check wat die Sandveld Museum het om te offer. Geniet jy jou dag sover? Baie lekker. Ek het nog net lekker geëet. Ja. Nou moet nou kort die braaivleis, die braai gedeelte nog hierso. My maat. Ja, dis regtig. Ek weet nie wat ons lak is hier, Sean, maar ons bring die onweer saam ou. Ek dink as julle wat die onweer van die Kaap af bring. Maybe, want vandag, hulle sê vir ons, die mense hier in die dorp sê ons gister 'n lieflike sonskyndag. En vandag mis troostig soos self. Lekker man. Lekker. Kom ons gaan kyk. julle, so ons hoop julle het nou geniet hoe al die dingetjies daar binne gelyk het. Dit was regtig nice. Baie interessant om terug te kyk op die verlede en die geskiedenis, om te kyk hoe dinge was daai tyd en hoe hulle nou is. Die kontras is altyd vir my verskriklik interessant. En as julle self hier in Lambertsbaai kom en julle kom besoek hierdie plek, dis R20 vir volwassenes en is slegs cash. Gaan trek 'n bietjie geld en kom geniet dit asseblief. My maats, kom ons gaan aan. Ons is nou op pad na Pietie se vleishuis. Baie opgewonde, baie mooi dinge gehoor daarso. Ons gaan vandag iets baie interessant braai. Jonas is heel aan die gang daarso. Ietsie heeltemal anders wat ons nog nie gebraai het nie. 2026 afskop met ietsie anderste. Ons het lekker kaas gekry by die kaasman, by die bokhuis vanoggend. So, bokhuis, nee, Lovey? Bokstal. Bokstal. Oeh, ek vra om verskoning, Bokstal. In elk geval, ons gaan nou gou vinnig gaan na die vleishuis toe. En dan is dit seker amper tyd vir braai. My maats. As hy Jonas, ons is nou hier by daai deeltjie net voor die jou tyd is, my maat. Die voorbereiding vir die dag. Ja, ons is hier by Pietie se vleishuis. Ja. Ons gaan so 'n bietjie ons goedjies kry vir ons braai vandag. Wil jy vir die kykers maar sê wat ons nou gaan braai nou? Ja, ons kan seker nie 'n geheim nie. Ek weet nie hoekom ons stil bly nie. Ek weet nie, ons laat die aap maar uit die mou uit sê vir die kykers wat ons vandag gaan maak. Ja, ek dink ons is nou al oor die Kersfeeskosse wat ons nou al gehad het en die nuwejaarskosse en so ons moet nou 'n bietjie terugsit. So ons gaan 'n lekker hamburger slasher wat slash burger, smash burgers, maar hamburgers en goed gaan ons maak. Lekker. So ons gaan patties van scratch af maak. So ons gaan op hierdie mince en goedjies gaan kry. En dan sit Bob jou uncle. Ek suig ook nou die koil terug. Jo, kan nie wag nie. Ons het ook vroeër vandag by die bokstal het ons nou lekker kaas gekry wat ons in hierdie smash burger gaan sit, né? Ek dink sommer ons gaan daai ander kaas wat ons gekry het sommer in die mince meng. Vir hy lekkerte. Ja, so ons plan is, ons gaan die picanini kaas, daai ronde kaasies, gaan ons in die mince insit. En dan gaan ons die halloumi vat om 'n ligte tandjie gee en dan gaan ons hom op die burger sit. Oh, my maat. Huh? Kan ons nie nou gaan eet nie? Amper, ons nog net hier as ons daar so. So kom ons gaan kyk wat daar binne aangaan by Pietie se slaghuis, se vleishuis. My maat. Lekker is. Dis heerlik, my maat. Waar is ons nou? Ons is nou by die, weet jy waar ons is? Ja, ons is nou by die Jackals Creek. Hier by die Weskus Bar. En ons wil net baie dankie sê vir Cornel dat hy vir ons hierdie plekkie beskikbaar gemaak het vandag. Dit is 'n heerlike plek. Pragtig, pragtig. Ja nee, dames en here, hierdie is nou nie sponsored nie, maar ek kan vir julle sê as julle wil kom kyk hierso wat hier aangaan, boek gerus, want 'n mooier view gaan jy nie kry nie. Dis echt nie sponsored. Basically my maat, basically, maar 'n mooier view gaan jy nie kry nie, nee. Ons gaan nou lekker hierso burgers maak. Ons gaan 'n swem vang. Gaan nog kreef vang ook. John gesê hy gaan 'n paar krewe hier uithaal ook. Ek kan nie wag om dit te sien jou. Dit is 'n first of its kind, ou. Ons gaan soek vir kreef. Ja, maar- Kreefseisoen, so ons moet. Moet dit seker in enige water wees, nee. Nee. Nee my maat, dis baie baie mooi en soos ek sê, baie baie dankie dat julle hierdie plekkie vir ons vandag beskikbaar gemaak het. Dit is idillies. Dit is stil. Dit is, oh, ek spring sommer nou hier agterin. Ons gaan nou spring. Is Ons reg. het die kos prepare. Gaan jy gou vinnig die patties vir ons maak? Ja, en dan die vuurtjie aansteek en dan kan ons maar agteroor spring. Ja, ek kan nie wag nie. Wel my maats, kom ons gaan doen dit. My maat. As dit dames en here, so Sean sê dis kreefseisoen, so hy wil nou kom kreeftydjie hierso. Jonas! My maat, wat het jy daar? Ek het nou vir ons kreef geduik, my man. Regtig? Ja, Ek sien. nou net die uit. Hey! Dis 'n kreef, haai nie my maat. Wat is die? Wat ek sien, wat ek sien. Die een sonder borrels of met borrels? Ek soek met borrels, my maat. Hierdie is boorgatwater met borrels. En Nou waar is die kreef? nee, jy moet vir my sê, jy was hier onder die water, ou vriend. In elk geval, kom ons knak hulle. Hulle het vir ons water gestuur. So hierdie is nou amper soos daai liquid death water wat hulle gesê het. Dis water in 'n kannetjie. Cheers, Jonas. Daar's hy. Kom ons proe hom. Proe. Magical, hy proe kraakvars. Hoe proe hy? Hy proe kraakvars. Dames en here. Wel dames en here, as julle belangstel om vir julle boorgat water te kry, ons gaan nog deur die res van die video 'n bietjie drink daaraan. Daar is 'n website hier langs my, gaan besoek hulle, gaan ondersteun hulle. Dit is 'n jong besigheid en hulle het goeie idees. Ek dink is 'n great idee om water in 'n blikkie te kry. So kry jou nou vandag boorgat water, my maats. As julle, is alweer daai tyd. It's that time of the day, guys. Mr. Rich. Mr. Rich, it's time to use our Rich One firelighters. Jonas, ons ken al die drill. Vou hom so 'n taco shell. Boom shakalaka, maak hom lekker los. Kyk daarso. As die wit lekker exposed is soos daai. Net so. En dan gee jy hom 'n bietjie van 'n luggie. Nee, wind is nog net 'n bietjie kwaai, hè. Ja, ek kom daar in, Laat so so. gaan ek kom. Is reg? Moenie worry nie, ons beloof vir julle, ons steek hom aan. Jonas, steek gou die ouetjie ook aan vir my. Nee, sal hom maar daar moet sit. Ons moet van hierdie ouetjie afsteel. Asai, and as easy as that, you've got a fire started. Geen probleme verder nie. Rich Ones is so verskriklik maklik om te gebruik. Thank you once again, Uncle Rich, for giving us these beautiful Rich Ones met die Braai Adventure logootjie op. Huh? Te oulik, hè Jonas? Nee, is baie lekker. So Baie mooi. sodra daai ouetjie nou lekker wit kole het, dan gaan ons begin nou die patties aan mekaar slaan, maar dis lekker Jonas. So 'n lekker dag, hè? Baie lekker. Ek het kreef ook geduik. Ja nee, so 'n kreef wat ek nog nie gesien het nie. Asai, ek sien julle nou as hierdie vuurtjie lekker wit is. My maat. Yes, like it, né? Ek loop nou net vir 'n oomblik weg en Jonas is alweer besig om te try vis vang. Jonas, Hey, hier's 'n vis. het jy iets gevang? Hey, kyk hier. Ek kan dit nie glo nie. Wat het jy? Ja, nee, hier is net water in die dam. Yo, laat ek sien. Dis nou met bubbles. Met bubbles boor gaan. As hy Jonas, is sulke tyd nou vriend, die kole het nou getrek. En nou jy vra nou al heel dag, hoe gaan ons hierdie patties op die kole gedoen kry? Nee, want ek mag nie 'n flipbraai, ek mag nie 'n rooster is of wat moet ek nou gebruik? Ek verban vir jou. Nou ek het vir jou hierdie oulike braaimat gekry. Nog nooit. Kyk, daar's twee van hulle, ons gaan net enetjie nodig hê. Wat dink jy? Net die. Dis al wat jy nodig het, ou vriend. Nou sit jy hom net op. Jy sit hom op die rooster. En daai ding word soos in 'n paar minute vuur warm. Ja, hy raak vuur warm. So, okay. Die ding is heeltemal heat resistant, so jy gooi 'n bottertjie daarop. En nou dit is nou as 'n mens wil goeders maak soos patties of jy wil, ek het al eiers hierop gebak, enige ding ou. Dis regtig baie baie lekker ou. Ek is impressed. Ja, en wat lekker is van hom is as jy nou sulke vleisies soos die doen of steak of wat ook al, hy bak in sy eie goeders. Check daarso. Nou het jy basically 'n oond op jou braai. Ja, kom gou nader kamera vrou, kom check gou vinnig hierso. Heeltemal non-stick, kyk daar. Ja. Ek het hom net opgesit op brand my hande. Ja, dit word vinnig warm. So nou basically hoe hy werk, Jonas, is hy's 'n oontjie en hy's 'n balloontjie. Okay, so ons my koppietjie gebruik. Ja, so ons wil smash burgertjies maak. So smash hom, Jonas. Oh yes, baby. So net so. Kan hom weer smash as ons hom draai. Ja, is lekker. Hæ? Ek is baie impressed met dit ding. Het jy baie hoop gehad vir hom, ja? Nee, ek het nie geweet waarvan jy praat. Jy sê ons gaan nou op 'n mat braai nie. Dit hoor ek is die mat daar in jou sitkamer. In die sitkamermat. Of die toiletmatjie. Nee, my maat. So, ek het vir my jare terug so een gekoop en ek het nogals lank op hom gebraai ook en hy was kwaai geweest, ou. Ek het al steak en vleis en alles op hom gebraai. En jy kan maar draai, die ding is vuur warm. Kyk gou vinnig hoe lyk hy. Krabby patties. Check out. Nice. Hoe nice, hè? Nee, is nice. Wel, dames en here, Jonas gaan aangaan hier met die patties. Ek is nou bly ek het vir hierdie toeltjie gewys en getry. En nou laat ons hom maar net gaan. Gaan hom nou saam huis toe vat. My maat, my maat. Dankie. Asai, nou ons het vanoggend vir ons bokkaas gaan optel. Ek het so 'n paar van hulle in dinnerige reepies gesny. Kom ons kyk hoe werk hulle. Kom maar vrou, kom gou nader hierso. Jonas sê wat is reg vir kaas. Dan nou weer hierdie. Kom ons kyk hoe smelt hulle. Ek weet glad nie, hy het gesê hierdie goed gaan nie so lekker smelt nie, maar hulle gaan sag raak. So ek gaan so 'n paar keer net so bo op hulle sit. Ek dink as jy hom draai, gaan hy lekker smelt. So ek gaan net so bietjies op hulle almal sit. So, baie broskaas die, maar baie lekker. Dis soos 'n, ek dink sê mature cheddar amper, né? Ja. Jonas, my maat, jy het hom nou lekker gebraai, jong. Ja, hy ding is vir my baie surprise. Dis 'n magical stukkie ding daai. Okay, my maat, alles is nou klaar. Dis nou time for build your own burger. Okay. So vertel vir my, hoe maak jy jou burger? Ja, nou eers 'n sousietjie. Vertel gou vinnig, Karen het hierdie sousie gemaak. Karen het vir ons 'n lekker sousie gemaak, ek weet nou nie wat. Dis so gherkin en mosterd en daar's bietjie vinegar en suiker in en dis 'n lekker, sy het gesê dis 'n spur sousie, maar wat ek geproe het al proe het vir my lekkerder as 'n spur sousie. So ja, gooi hom eers op. Hy is baie lekker. Gooi vir ons al twee op so enetjie op so op 'n ban. Lieflik. Kom maak jy sommer nou vir almal. Ja, maak sommer almal. Lekker. Ons is net eers die een. Kom ons maak dit vir my en jou en dan kan die res hulle goeder verder self maak. So, ons worry net oor onsself. 100% my maat. The selfish adventures. Okay. Asai, volgende stap. Wat is jou volgende op jou lysie? 'n Lekker tuisgemaakte beef patty. Lekker. Met 'n kaas wat ons daar by die bokplek gekry het. Wat is die plek se naam? Bokstal gekry het. So, Lieflik. en dit is hierdie lekker kaas. Halloumi kaas, dames en here. Gaan so twee keer so ons daar opsit. Ook by die Bokstal. Hierdie goed gaan lekker. Ooh, my maat, my maat. Dis 'n beast Ons het burger. hom ook gebraai. Ja, Kaas gebraai. kaas gebraai vandag. Jy is ook 'n eiertjie sê. Jy kan maar opsit. Wat met daai enetjie, ja. 'n Lekker groot. Lekker, maak hom vol. Ek soek net 'n eiertjie nou nou. Dan gaan ons 'n slaaitjie opsit. 'n Lekker stukkie blaarslaai. Sit eers vir ons toe. Die onions. Ek gaan hom nee, dit is skoon. Regtig. Ja. Lieflik, my vriend. Ek is baie opgewonde, dames en here, om hierdie burger te eet. Dis nou die eerste keer wat ons op Braai Adventure ons eie burger gebou het. Hier is ook 'n tomaat. Gooi hom. Jy gaan seker nie vir jou vat nie, nee. Nee, Jy sê dis nare goed die. spoil my burger. As in ek wil nou nie, ek wil net so 'n klein stukkie blaarslaai, net so een stukkie. Dis perfek vir my. Ek is nou weer glad nie lief vir Ek sal blaarslaai. jou in 'n stukkie weer vat. Dis reg, absorb hom, my maat. Rond daai ban af. Net so speel hier so op. Net so 'n bietjie liefde. Ja. Oh. Don't play with me. As hy speel bietjie daar met jou nou. As hy, dames en here, kyk net daarso. Ons eie smash burger, Sean. Smash hom. Kom ons eet hom. Oh. Dis lekker. Lekker. Jo. Die kaas, die sous wat karig gemaak het, kom lekker deur, jong. Die patty ongelooflik. Hy is heerlik. Wel, dis 'n wenner, dames en here. Ek dink die res van die span moet nou dadelik vir hulle kom kry, want dit is 'n flippin lekker burger. Jonas, well done ou maat, ek is trots op jou. Dis 'n bees. Hy is baie lekker. Nog 'n happie vir die span. Oh. My maat, kom ons skep. Jonas. Oh Jonas. Ek is nou vol geëet. Ja, my maat, ek kan nou afrol hier by die golfbaan nou. Maar ek slaan jou hier af rol. Slaat my af. Nee man, dis vol. O. Tog wow, ons het nou so lekker 'n meal gedeel en nou wil jy my slaan. Ek gaan niks anders drink as net hierdie. Dis lekker, dis verfrissend. Dis baie refreshing. Maar my maat, nou het ons die braai nou agter die rug het. Dis gewoonlik wanneer die videoetjie eindig. Maar hier's 'n jacuzzi agter, die borrels is aan die gang. Ek dink ons moet inklim. Ja, dis warm, ons moet gaan. En as ons klaar is, daar wil ek nog een plekkie besoek voor ek vir julle goodbye sê. Wat sê jy, Jonas? En as dit 'n geheim maar wil jy sê. Dit hoef nou nie 'n geheim te wees. Sê maar, waar gaan ons? Na 'n lighuis, dis al wat ek weet. Lekker. So ons gaan na 'n lighuisie toe gaan en dan sal ons maar vir julle goodbye ook daar sê. Ja, Jonas? Ja, die ou trip. Goeie plan, my maat. Wel, het jy nou 'n uur gewag na jy geëet het? Oh, jy gaan versuip in daai borrelbad ou. Nee, Jy sê jy gaan alright wees. nee, as ek versuip, dan vang die krewe my. Cheers my maat, kom ons gaan jacuzzi. Cheers. As my maat, ons is nou uiteindelik klaar hierso. Klaar geëet, klaar gechill, nou gaan ons na die volgende destination. Waar is dit? Ons gaan na die lughuis toe gaan. Lekker. Lekker, maar voor ons gaan wil ek net baie dankie sê vir Jackals Creek en die Weskus Bar dat julle die lieflike plekkie vir ons gegee het vir die dag. Dit was nou regtig 'n blessing geweest, hè? Ons kom beslis weer terug. Ja, ons praat al klaar van miskien 'n kampplekkie hierso boek so. Julle sal ons binnekort weer hier sien. Dit was heerlik, dit was lieflik en ek sê verskriklik baie dankie. As julle in hierdie area is, kom maak 'n draai, kom geniet hom. Dis idyllies, dis rustig. As 'n helse golfbaan hier agter. Swem geriewe, so boek jou nou vandag nog. Kom kuier vir hulle, sê vir hulle Braai Adventure het jou gestuur. En Jonas, kom ons pak op. Dis die terribleste deel van die dag. Ja. Kom, jy gaan pak, jy gaan nie pak. Nee, ek het nou skielik 'n rugpyn. My holpyn nou sommer. Kom ons gaan. My maat. My maat. Daar is die einde van nog 'n braai adventure. Ja, is lekker koud, nou moet jy pad terugvat. Lekker. Wel guys, ek wil net sê dit was 'n heerlike, heerlike dag gewees. Ons het regtig hierdie plek so geniet, hè? Ja, ek het myself baie geniet vir al die laaste rondetjie wat ons die burgers gemaak het. Dit was heerlik, my maat. Daai mat wat jy gegee het, Oulik, né? baie impressed met. Baie oulik. Wel, ek wil net dan ook dankie sê vir die mense wat gehelp het om hierdie video moontlik te maak. Ek wil dankie sê vir Boorgat Water, ek wil dankie sê vir Cornel en Dr. Johan Huis wat se plaas dit was waar ons gebraai het vandag. Dit is regtig 'n baie spesiale plek gewees en ek beveel julle aan om asseblief ook te gaan besoek. Dit was by die Weskus Bar gewees, so gaan besoek en ondersteun vir hulle. En Sean, as daar wrap die dag nou sommer mooi op. Het jy 'n lekker dag gehad? Ek het myself uiters baie geniet. Ek het myself baie baie geniet. Ek dink hierdie plek is 'n plek waar ek binnekort weer sal kom besoek. Kom maar gaan kamp aan die ander kant, né? Ja nee, ons kan weer terug gaan om te gaan kamp en om behoorlik uitcheck. My maat. Wel, dan wil ek net vir julle dankie sê dat julle weer eens ingeskakel op nog 'n video en ek wil vir julle sê geseënde 2026. We're back. Welcome back to Braai Adventures, my maat. Welcome back. En soos altyd wat ons vir julle gaan sê is we'll see you guys the next Braai Adventures, my My maat. Maat. Nou dames en here, dit is nou kreefseisoen, so Sean is besig om te duik vir kreef. Jonas! Borreltjies is Daar float hulle. So, okay, hulle kry nou so. Ag, wat jy weer. Hy is nou 'n blooper ou.